In Veldfokus is daar een oulike treinkie, een jale lammekie wat drink, een worm wat in die donker gloei, wat nie rarig worm is nie, en soos altijd een paar vol pense. Goeienavond en dankie dat jy bij ons aansluit voor Veldfokus. Daar is een hele klomp interessante en ongewone dinge om vanavond te beleef, en soos altijd is ek baie blij dat ik dit met jou kan deel. Ons eerste inskrywing maak my sommer lus om die liedjie Love Train deur die OJ's te begin sing. Een van Neil Etzebeth se familielede het hierdie oulike liefdestreintjie in Pettenberg baie afgeneem. Dit lyk soos 'n rooi-grys skeerbek gesinnetjie. Hierdie oukies is glad nie knaagdiere nie, maar insekvreters wat van insekte en ander ongewerveldes leef. Die kleintjies kry mekaar beet deur aan die boetie of sissie voor hulle in die tou se pels vas te byt, sodat hulle 'n treintjie vorm om nie van mekaar geskei te raak. Wat 'n lekker bydra, baie dankie Neil. En van 'n kleuterskool treintjie oor na 'n klein lammetjie in die Kreer Wildtuin. Mens sien nie dikwels nyalas in 'n oopte nie, vooral nie 'n lammetjie wat drink nie. Nyala lammetjies word in digte bos gebore waar hulle vir 2 tot 3 weke lê. Hulle lê baie plat op die grond as hulle gevaar bespeer. Die ma kom net 1 of 2 maal 'n dag terug om haar klein ding te laat drink. Sy vreet ook die nageboorte om te keer dat roofdiere die reuk optel. En hier lek sy haar lammetjie mooi skoon. 'N Nyala lammetjie is eers na 7 maande gespeen. Baie dankie Johan Norman vir 'n baie besonderse bydra van sulke intieme sosiale gedrag. Ons volgende inskrywing is van 'n glimwurm wat deur Lauren Rapson gestuur is. Ons het Dr. Duncan McFadgen, ons insekspesialis, gevra om vir ons in 'n bietjie meer besonderhede te verduidelik hoekom 'n glimwurm nou eintlik in die donker gloei. Hy sê die volwassene het ligproduserende organe in die laaste 2 segmente van die onderlyf. Daar reageer verskillende chemikalieë met suurstof en laat die glimwurm se stert gloei. Net die volwasse mannetjies wat ons as vuurvliegies ken, kan vlieg. Hulle moet aan die beweeg bly om wyfies op te spoor. Al noem ons hulle vuurvliegies en volwasse wyfies glimwurms, is hulle eintlik 'n tipe kewertjie. Die larwes lyk ook baie soos die wyfies. En wat sou Veldfokus nou wees sonder 'n gevretery? Bianca en Herman Botha het hierdie hinderlaag in Jeffreys Bay vasgevang. 'N Seekat is een van die gesofistikeerdste ongewerveldes op aarde. Die seekat lê pragtig gekamoufleer en wag vir die ideale oomblik voor hy sy slagoffer in sy suier oortrekte arms vasgryp sodat daar geen wegkomkans is nie. Met 'n bek wat soortgelyk aan 'n papegaaisin lyk, breek die seekat maklik deur die krapse dop en vreet die sagte vleisies. En ons beweeg oor na ons laaste inskrywing. Een van ons kykers, Brad Phillips, het op hierdie waansinnige gevreet op sy stoep afgekom. 'N Gewone nagadder wat besig is om 'n padda te verslind. Dis 'n gunsteling op sy spyskaart, maar die nagaddertjie beweeg stadig en het swak sig. Hy is van sy reuksintuig afhanklik om hierdie stewige maaltyd te kan bespeer. Die slang se sitotoksiese gif val die padda se weefselselle aan en die adder kan dan makliker hierdie enorme bek vol verteer. Maar omdat adder se tande nie bedoel is om kos mee te kou nie, moet hulle die vangs heel insluk. Sy kake is op so 'n manier saamgestel dat hy sy bek weier as sy eie lyf kan ooprek om die maaltyd te kan afsluit. Namens my en die Veldfokus span, baie dankie. Dankie dat jy saamgekyk het, ingeskryf het en dat jy die natuur en ons omgewing waardeer en help bewaar. Hou aan om die goeie stryd saam met ons te stry om ons wonderlike omgewing in die beste moontlike toestand vir die geslagte na ons te hou. Volgende week wys ons 'n opsomming van al die inskrywings en die week daarna word die finale wenner aangekondig. Geniet jou week en tot sien. En hierdie programreeks se laaste maandelikse wenner is
Dr. Tony Ferry vir die traumatiese gebeurtenis wat hy tussen 'n springbok lammetjie en 'n roofarend vasgevang het. Dit was 'n uitstekende voorbeeld van die beginsel dat net die sterkste oorleef. Wel gedaan, Tony. Hierdie programreeks kan jy harde kontant en 'n fantastiese vakansie in die Kruger Wildtuin wen. Die maandelikse wenner van ons veldfokus kompetisie stap met R10.000 kontant weg. Die algehele veldfokus wenner ontvang 'n eislike R145.000 kontant en 'n luxe vakansie vir 2 volwassenes en 2 kinders by Jock Safari Lodge in die Kruger Wildtuin ter waarde van R53.760.